Jakobus 4 verse 1 tot 10. Jakobus 4 waarsku teen al die goeders wat verkeerd gaan. Afguns, gestryery, pleeg moord, begeer mekaar se goed, al hierdie goed wat gebeur. Maar hoe stop ons dit? Hoe maak ons 'n einde daaraan? Onderwerp julle dan aan God. Staan die duiwel teë en hy sal van julle af wegvlug. Nader tot God en hy sal tot julle nader. Was julle hande, sondaars, en reinig julle harte, heiligelaars. Bekla julle ellende, treur en huil, laat julle vrolikheid in rou verander en julle blydskap in droefheid. Onderwerp julle in nederigheid voor die Here en hy sal julle verhoog. Onderwerp julle in nederigheid aan die Here. Onderwerp julle dan aan God. Wees onderdanig aan God. Kom na hom toe. Kom pleit vir vergifnis vir daardie sondes wat ons doen, sodat dit afgewas kan word, dat dit weggewas kan word, gereinig kan word uit ons lewe uit. Pleit by die Here om dit weg te neem en dit te vul met homself, met die Heilige Gees, sodat ons totaal en alles wat ons is en het en kan gee, onderwerp aan God, aan sy gesag, en vra vul my 100% met u Gees, sodat ek kan leef dit wat u my bedoel het om te leef.